Gedagte se hoogroei. Ek roep uit die dorheid van my woestyn. Hier waai warrelwinde van gedagtes rond. Dis 'n gloed in my, wyl in mirage my blik verblind. My asem hyg in stof wat my lewe wild verwaai. In vroeë môre stond van gedagtes se hoogroei, sit daar tog hoop dat nuwe perspektief sal ontplooi. 'n Nuwe oase van skaduwee om in rus te ontspan, langs 'n fontein wat eens uit dorsand ontspring. Al lê warrelwinde herinneringe vlak in die geheue, wat nie deur tyderosie of grense gebind kan word, sal ek my kan skaam of blaam oor my wandelloop wat aan my toegedeel word om die spore te laat. My hart en siel is met lof en dank deurdrenk oor 'n lewe wat net aan my toevertrou is. Dit was Gedagte se hoogrooi, geskryf deur Arnold van Salskrywer, gelees deur Margaret.